En my grootste advies vir mense is: haal asem. So wat beteken dit? Ek moet bewus raak van my eie gevoelens, my eie emosies en hoe kan ek dit reguleer? En dan ook bewus raak van jou emosies en punt om by uit te kom te sê is: wat wil ek bereik? As ek wil verbinding, as ek my koneksie met jou wil verbeter, wat het ons nodig om dit te kan doen? Nou, uit die aard van die saak, wanneer daar klomp druk is en ons is moeg, dan lei ons kommunikasie dikwels daaronder. Dis waar. En my grootste advies vir mense is: haal asem. Haal asem om kalmte te bring. Want die oomblik as ek kalmte bring, dan is die geneigtheid vir ons makliker om rustig te raak, koneksie te kan verbeter, ons het beter begrip vir mekaar. Soms het ons net nodig om te sê, hoor, hierdie is nou vir my 'n bietjie rof. Ons is besig om te eskaleer. Ons gaan nie by koneksie uitkom nie. Geef my 'n oomblik, kan ek net gou uitstap, net 'n water gaan drink en kom terug en regtig fokus op hoe kan ons nader na mekaar toe kom? Wat kan ek vir jou sê? Hoe kan ek dit vir jou sê dat ons nader aan mekaar kom? Baie dankie, daai is baie goeie raad en ek is seker ons kon nog 'n halfuur of wat hieroor gesels het.